Goeiemiddag aan ons luisteraars hier op Lighthouse Radio. Dit is een voorreg om saam met u hier te wees en weer eens vandag net so bietjie met u te kan gesels. Nou, gebruiklik is het maar my tyd wat ek die woord in die evangelie verkondig, maar vandag, omdat het gelofte dag is, wil ek een boodskap bring aan die volk om beter te verstaan waarom is ons hier in Suid-Afrika, die Afrikaner volk. Ek praat met die Afrikaner volk in die rek vandag in my boodskap en wil ek met hierdie boodskap het graag met u deel, waarom is ons as Afrikaner volk in die lewe gebring. Ons was nie daar om grondvergryping te doen, omdat ons net nie gelukkig was in ons land waar ons was, of ons voorvaders nie gelukkig was waar hulle was nie, en omdat hulle dan nou man soos vandagse situasie net wil grondvergryping wil gedoen het, grondgryp en dan dink om 'n bestaan te wil maak nie. Nee, daar's 'n diepere rede daarvoor vir die volk van Suid-Afrika, vir die Afrikaner boerevolk, hoekom hulle hier na Suid-Afrika toe gekom het. Nou, ek gaan so bietjie in die geskiedenis inkyk vandag en daarom vraag ek toe 'n bietjie geduldig met my te wees as ons so in die geskiedenis inkyk. Nou, in die eerste plek weet ons dat die Oos-Indiese Kompanie 'n private besigheidsonderneming vanuit Nederland gestig het, wat basis dan nou gedien het vir 'n basis vir die skepe van vars voedsel te voorsien aan die skepe wat verbykom. Die eerste Europeërs wat dan ook hulle hier kom gevestig het, kom hier van 1652 af onder leiding van die Nederlandse kommandeer Jan van Riebeeck, wat na die Kaap gestuur is, en die handelsnedersettings word dan beman met kontrak landbouers om voedsel te voorsien. Goed, nadat hulle kontrak voltooi het, het hulle dan nou ook agter in die Kaap gebly as vry burgers en begin boer vir hulle eie gewin. Nou, eerstens kyk ons na die woord boer. Die woord boer is die Nederlandse woord wat beteken landbouwer, en die vry burgers is boere van nering en as groepering ontstaan, dan saam van 'n nuwe volk, namelijk die boere van Suid-Afrika. So, jy sien dan ook nou dat die naam boer is dan nou afkomstig, of die betekenis van die naam boer is dan nou, sy betekenis is dan nou landbouwer, en dit is waar die naam boer vandaan kom. Goed, en dan kyk ons verder, en dan sien ons ook dat die boer van Suid-Afrika, die Afrikaner bevolking, boere ontwikkel daarna grotendeels uit die nasate van Nederlandse en die Duitse en die Franse immigrante. Goed, ons nasaat, weet ons dan nou, is uit Duitsers, Franse en Nederlanders. Dit is waar ons voorvaders se nasate vandaan gekom het, en dit is hoe ons as 'n boerevolk hier in Suid-Afrika dan nou tot stand gekom het. Dan kyk ons verder, dan sê die skrif, ek is geneig om so te praat, dan sê hy hier vir ons ook, die studie wat ek hier voor my het, sê dan dat talle misnoedige boere trek vanaf 1836 af na die noordwaarts onder die Britse gesag uit, namelijk wat dan nou die groot trek geword het, en stig hulle eie republiek in die noorde van Oranje Vrystaat en Suid-Afrikaanse Republiek of Transvaal. Nou, daar is verskillende botsings wat dan nou tussen die boere en die swartvolkere, ook onder andere die Zulus, onder aanvoering van Shaka se moordenaar Dingane, ontstaan het, en die ontdekking van diamante in 1867 en goud in 1886 in die noorde lei dan toe tot toestroming van Europeërs, maar intensifiseer dan die onderwerping van die swart mense. Nou, dit is in kort so 'n agtergrondkennis wat ek vir u gee, waarom en hoe ons hier in Suid-Afrika opgeëindig het en waar ons voorvaders vandaan gekom het. So, ons weet nou in die eerste plek dat het ontstaan as gevolg van Jan van Riebeeck, wat na Suid-Afrika gekom het, en dat hy 'n handelsstasie hier kom oprig het in Kaap, waar hulle dan voeding voorsien het aan die bote wat dan nou verby gekom het, en dan nou so van hierdie Nederlanders dan nou oorgebly het en dan nou begin boer het hier in Suid-Afrika vir eie gewin, sê die studie vir my, en dat hulle so begin om 'n leefstyl te gevorm het hier in Suid-Afrika. En toe gebeur het ook dan oor dat dan die meer mense van Europa vanaf Nederland
en Frans en Duitsland dan ook naar Suid-Afrika gekom het, daar het een vermenging plaasgevind onder mekaar, die nasate soos ons gesien het, en so het die Afrikaner boerevolk dan ontstaan. Die woordkie word weer eens baie mooi beklemtoon, dat die woord boer, sy betekenis is eenvoudig dit wat in Nederland gebruik word vir 'n persoon wat 'n landbouer is. So wanneer iemand vir iemand sê hy is 'n boer, is dit die term landbouer. So ons was allemaal, of ons voorvaders was dan nou allemaal landbouers gewees hier in Afrika, Suid-Afrika. En het dit ook gekom dat hulle gevlug het vanaf dele van die wêreld vir die vervolging wat plaasgevind het onder die Roomse Katolieke Kerk. En dat baie van daardie mense as gevolg van vlugtelinge wat dan oorgekom het hierdie kant toe, dan nou ook hier kom woning maak het hier in Suid-Afrika. En dan sien ons dat die Britse regering begin toe nou ook met hulle maguitvoering kom om Suid-Afrika te bewin of in te win of te wen. Of te, en, wat is die woord? Ek het die woord vergeet. Maar in elk geval, hulle was achter hierdie land gewees. En so het dit vermenging plaasgevind en die boerevolk het dan nou wat bekend staan as die voortrekkers, die pioniers, het besluit hulle wil uit. Hulle wil nie meer onder hierdie mag van die van die Britte wees nie, hulle staan nie vir hierdie Britte se reels nie, hulle is nie gelukkig met hierdie Britte nie, wie dink hulle in elk geval is hulle om dan nou hier in hierdie land in te kom, die woord was annexeer, en ons in die land te kom annexeer en allemaal moet volgens hulle pype dans. En dan trek hierdie boere nou weg met 'n ossewa wat 'n waantjie was, met 'n seil oor, nie een seil soos wat ons vandag ken nie, was materiaal seil gewees wat glo baie sterk was, en met die osse wat hulle dan gesleep het voor. En hulle het hulle uittog begin vanaf die Kaap en hulle het inbeweeg na die Ooskaap toe en van die Ooskaap af het, wat die groot trekse hele beweging was baie sterk gewees in die Ooskaap en so het dit begin dat hulle begin ook dan nou state vorm soos hulle beweeg het en hulle het hulle eie Republieke begin stig. Nou dit is die geskiedenis en dit is wat ons dan uit die geskiedenisboek uit leer. Vir baie van die jong mense weet nie meer vandag hierdie goed nie, want hulle ken nie ons geskiedenis nie, want dit is totaal onder die tafel ingevee. En is belangrik dat ons as kinders van die Here en as 'n boerevolk ons geskiedenis met ons kinders deel, sodat ons nageslag kan weet waar ons bestaan vandaan kom. Want ek glo in hierdie tye, ek dat ons kinders nie regtig verstaan, maar waar is hulle identiteit nie? Hulle verstaan nie, maar hoekom gaan hierdie swart mense nou so te kere nie? Want onthou, hulle was nie deel gewees van die jare wat daar rasisme en beperkings was, namelijk wat ons bekend gestaan het as die apartheidswette wat in ons land Suid-Afrika geheers het. Maar dit is nie waarmee ek met u wil praat in vandagse boodskap nie. Waarmee ek met u wil praat is, waarom het ons na hierdie land gekom? En ons gaan die antwoord in die woord van die Here kry. Baie duidelik is die antwoord in die woord van die Here vir ons gegee. Waarom ons opgeëindig het hier in hierdie land? En daarvoor wil ek net gou my Bybel kry, gee my net so 'n oomblik. En daarvoor gaan ons kyk na wat sê die woord van die Here vir ons hier in die boek van Matteus hoofstuk nommer 8, hoofstuk 28 vanaf vers 16 tot 20. Nou ek wil hê moet saam met my lees en ons kyk wat sê die woord van die Here. Die woord van die Here sê die volgende: En die 11 disippels het na Galilea gegaan, na die berg waar Jesus hulle bestel het. En toe hulle hom sien het, hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. En Jesus het nader gekom en het hulle gespreek en gesê, aan my is gegee al die mag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle tot al die dae, tot aan die volleinding van hierdie wêreld. Amen. Jesus self was hier aan die woord in die boek van Timoteus, Matteus,
waar hy direct gepraat het met hulle, met die opdrag wat ons dan nou allemaal so baie mooi ken, is om uit te gaan en disciples te maak. Die opdrag wat ons dan dus ontvang het, of die doel wat ons hier op hierdie aardbodem gekry het vir ons, hierdie volk van Suid-Afrika, die boerevolk dan, was om die evangelie te verkondig, om die verspreiders te word van die evangelie in Suid-Afrika. Om die swart mense, die swart nasies wat na hierdie streke gewoon het en na hierdie streke toe gekom het, om hulle na die Here toe te lei. Want jy sien, hulle was met hulle afgode en hulle goderye en afgoderye en dinge was hulle mee, hulle paganisme was hulle mee betrokke gewees. Hulle het nie die boodskap geken nie, hulle het nie die evangelie geken nie, hulle het nie dra nie die kennis van die evangelie nie, hulle weet nie eens wie Jesus is nie, hulle het intedeel niks van hierdie dinge geweet nie. En daarom het die Here Jesus ons hier na Suid-Afrika gestuur met daardie doel om die evangelie te kom verkondig ook aan hulle, sodat hulle tot redding kan kom, sodat hulle lewens kom verander. Maar ons as die Afrikaner volk het nagelaat om die opdrag te doen. Sekere van ons het die opdrag uitgevoer, maar ons het in 'n systeem gegaan waar ons rasisme toegepas het. Ons afgebaken van ander nasies en volke. Namelijk die apartheid. En tot vandag toe praat mense nog van apartheid en asof dit so vreeslik regverdig is in die oë van die Here, asof sekere nasies verhewe is bo ander nasie, miskien met 'n ander kleur of iets, wat bog is. Suid-Afrika was deur God geroep tot standhouding van sy naam, van sy heerlikheid, van die evangelie wat hier moet verkondig word en moet uitgaan. En die vyand kom gebruik 'n stelsel met die naam van apartheid. En met hierdie apartheid wat hy kom gebruik het, het hy verseker gemaak dat die evangelie nie meer so versprei is soos het veronderstel was om te sprei nie. Inteendeel hy tweedrag kom saai tussen nasies in hierdie land. En sou ons die evangelie verkondig het soos ons moes die evangelie verkondig het aan alle nasie, volke en tale, glo ek sou Suid-Afrika vandag 'n ander land gewees het. En glo ek sou baie meer van die swart mense en ander tale sou betrokke gewees het vandag en God aanbid het. Maar ons het gefail. Ek sê dit vir u vandag, ons het gefail. Want ons het toegelaat dat apartheid ons distansieer van die opdrag wat God vir ons gegee het. Alhoewel daar predikers was wat uitgegaan het en onder die swart mense gaan bedien het, alhoewel daar geloofsgesendelinge uitgegaan het en die evangelie gaan bedien het, het ons nie die opdrag uitgevoer wat God vir ons gegee het om te doen nie. Dis hoekom God ons hier na Suid-Afrika gestuur het. Ja, God het ons geseën na die land waar hy ons gestuur het. Hy het vir ons gegee minerale, hy het vir ons gegee voedsel uit die grond. Ons landbou het ontwikkel, ons mynbou het ontwikkel. Ons ekonomie het ontwikkel. Baie infrastruktuur het ontstaan deur die wysheid wat God ons gegee het. Maar ons het daardie wysheid ook misbruik op sekere tye van ons lewens. En ons wou vir onsself goed toegeëien het en ons wou nie gedeel het daarin nie. Omdat ons geglo het in die systeem wat vir ons geleer was om te glo, en naamlik dis apartheid. Nou ek weet baie wat nou hierdie boodskap luister, gaan miskien klippe wil gooi en sê, man, hierdie is nou weer nog een van die verraaiers wat onder ons boerevolk staan. Nee, ek is nie 'n verraaier nie. Ek het ook my land verteenwoordig op in die Weermag. Ek het ook gestaan vir die vlag, ek het ook gestaan vir die volkslied. Ek was een van die groot patriotte van Suid-Afrika. Hoekom sê ek was? Want Christus het my kom verander. En my patriotisme het verander na 'n hemelse patriotisme. Want my woning is in die hemel, nie op hierdie aarde nie. Ek is op hierdie aarde geplaas vir 'n doel, 'n opdrag, en dit is om die evangelie te verkondig, om die waarheid van God uit te bring, en die waarheid na die mens te bring, nasie, volke en tale, ongeag wie dit is. En om daar die spore te bly wat Jesus vir ons die opdrag gegee het, om daai voetspore van hom te volg, om die evangelie te verkondig, wat die apostels ontvang het, wat die disciples ontvang het. Dis ons opdrag. Maar soos ek sê, die duivel het 'n plan gehad, en hy het geweet, wat is besig om te gebeur. Hy het besef, dat as hierdie mense na hierdie streke toe gaan kom, dan gaan hulle ook hulle God saam met hulle bring, want die voortrekkervolk was 'n Christelike volk gewees.
Hulle het geleef volgens die Bybelse beginsels. Hulle leefstyl was volgens Bybelse beginsels gewees. Hulle het nie die wereldse dinge aangeneem nie, die dinge wat in Europa gegaan het en ander dele van die wereld nie, hulle het nie aangeneem nie, hulle het hulle eie identiteit in Christus kom vind deur die woord van die Here. En hulle het daarby gehou. Daar was huisgodsdienst gehou. Daar was 'n kragtige liefdesvloei onder die kinders en die ouers. En die ouers was gerespekteer deur die kinders. Maar die vyand het stelselmatig met sy rebellie ingekom en hy het sekere dinge ingesyfer in Suid-Afrika omdat ons toe nou maar begin invloed kry van ander lande af. Hulle kom met hulle musiek in, hulle kom met hulle mode in en allerhande dinge. Nou sê ek, dis verkeerd toe ons vandag aantrek. Nee, hoegenaamd nie, dis nie wat ek sê nie. Wat ek by jy wil thuis bring met hierdie boodskap is eenvoudig, dit is dat ons as die Afrikaner boerevolk is daar geroep gewees om hierdie land in te neem met die doel vir Godse eer, so dat Godse naam verheerlik kan word, so dat ons sy evangelie kan uitdra aan nasie, volk en taal, en nie daarvan afstand te doen nie. Maar ongelukkig het ons afstand gedoen en ons ons self skuldig gemaakt aan die opdrag wat God ons gegee het, en dit is gaan heen en gaan maak disciples. Het ons werklik uitgegaan en disciples gaan maak, was daar baie meer christene in vandagse tyd in Suid-Afrika as nie christene nie. Het ons die evangelie voortgehou soos wat vir ons die opdrag gegee was, was hierdie land verseker onder die sambreel van God gewees. Maar ons het een kant toe beweeg en ons het die vyand toegelaat om weer territory terug te vat wat van ons voorvaders kom wen het vir Christus. En hy het daar die territory ingeneem deur invloed wat hy gebruik het, deur die haat en die kwaad wat gekom het as gevolg van apartheid. En hierdie ding het gelei daartoe dat ons vandag in 'n situasie sit dat daar soveel rasse haat onder mekaar is, en dan is daar nog mense wat glo hulle is verhewe bo aan 'n nasie wat hulle self noem Israel. Jy is nie Israel nie. Ons is die Suid-Afrikaner boerevolk. Dis wie ons is, dis ons identiteit terwyl ons op hierdie aarde wandel. Maar ons is ook ambassadeurs van 'n koninkryk, die koninkryk van Christus. Ons is ook leersoldate van daardie koninkryk van Christus. Ons is ook disciples. En dit is ons opdrag. Ons moet ons nie laat lei deur politiek nie. Ons moet nie laat lei deur mense se omsingeling van hulle woorde om misleiding en verleiding te bring verder in hierdie land nie. Maar dat ons van hierdie dag af dan eerder die opdrag weer opnuut neem en die evangelie gaan verkondig aan alle nasie, volke en tale. Ons hoef nie Suid-Afrika se grense te verlaat om die evangelie te verkondig aan ander lande as ons hier in ons eie land tans meer werk het as wat ander lande dalk het om die evangelie by hulle uit te bring. En ons sien in vandagse tyd die verdraaiing van die evangelie wat aangaan onder die swart volke, dat sogenaamde leiers wat opkom, wat hulle self apostels noem en hulle self profete noem, soveel misleiding bring in die huis van die Here onder hierdie mense, dat hulle nie meer die ware ken nie, en dat ons terugbeweeg na paganisme. Ek maak foute soms as ek uitsaai, want ek is nie volmaak nie, ek is 'n mens, en soms vat ek my woorde verkeer, maar weer eens, ek is 'n mens, as een wat volmaak is, en sy naam is Christus. En wanneer ek tot u spreek, spreek ek as 'n knegt van God tot u. Wanneer ek met u spreek, spreek ek as 'n mondpuis van God tot u. En nou wil jy vra Suid-Afrika, waar het ons verkeerd gegaan, dan sê ek vir jou vandag, waar het jy verkeerd gegaan Suid-Afrika, jy het nie die opdrag uitgevoer wat God jou gegee het, reg van die begin af nie, jy het nie geblei in dit wat God jou geleer het nie. Maar ons het stelselmatig die wereldse invloed ingeneem
die politisies het invloed ingeneem en weggedraai van dit wat die orde van God is vir sy woord aan ons, sy volk. En as jy so gretig staan met 'n bors uitsteek, sê ek 'n boer, dan moet jy mooi gaan kyk, wat is 'n boer? God vreesende man en vrouwe. Dis die Afrikaner volk gewees, wat God sy belange eerste gestel het. En nie die wereld nie, en nie die politici nie. En daarom glo ek, as ons weer gehoorsaam gaan wees, en die leidsels gaan opneem om die evangelie te verkondig aan elkeen, en die liefde van die Here aan elkeen te bewys, sal God Suid-Afrika red, want hy sê hy sal by ons wees tot aan die volleinding van hierdie wereld. En dit is die belofte wat ons ontvang, boerevolk, dat God met ons sal wees tot die volleinding, as ons gehoorsaam is aan sy woord, as ons gehoorsaam hierdie woord uitgee tot verheerliking en eer van sy groot en heilige naam. Ek hoop elkeen wat dan nou geluister het na hierdie boodskap, my gelofte dag boodskap is, waarom is die boerevolk na Suid-Afrika gestuur? En ek het die geantwoord in hierdie kort opname, waarom God ons Afrikaner volk hier gevestig het. En dat ons met in liefde met elkeen moet saamleef, want jy is nie verhewe bo ander nie. Bid vir jou vyand, seën jou vyand, bid vir die regering, bid vir die leiers, seën hulle, en los die geveg vir God om uit te voer, sodat sy geregtigheid geskied in hierdie land van Suid-Afrika en nie van mense nie, dat alles sal geskied tot sy eer, tot sy verheerliking, en dat ons elkeen daar werklik waar sal besef, ons moet terugkeer na die waarheid, want ons staan nie meer in die waarheid nie. Nou ek wens jy elkeen baie mooi en 'n geseënde dag verder op hierdie gelofte dag, en wens werklik dat die Afrikaner volk sal terugkeer, en is my gebed ook, dat hierdie Afrikaner volk sal terugkeer na die waarheid, na hulle roots, wat God hulle geroep en gestuur het om te wees. Baie dankie vir elkeen wat ingeluister het, die Here seën u, God bless you all. Shalom.